Goeiemiddag en baie welkom by nog 'n uitsending van Praag TV. En vandag gesels ons oor 'n tamelik angswekkende onderwerp, 'n nuwe grensoorlog in die Vrystaat. Maar voordat ons daaroor uitwy, moenie vergeet om op die kanaal in te teken nie en druk op die klokkie sodat u berigte of kennisgewings van nuwe video's mag ontvang. En oorkant my het ek vir Gustav Winter, wat juist daar in die Suid-Vrystaat woon. Hoe gaan het, Gustav? Goeiemôre. Dit gaan baie goed. Ons is eintlik in die Oos-Vrystaat. Oos-Vrystaat, goed. Oos-Vrystaat. Ja. Suid-Vrystaat is nou Wepener, Zastron, Roewel, die plekke. Goed, dankie. Dankie dat jy my aandrekskunde recht. Jy weet hoe dit is. Jy is Ooslander, dis soos iemand wat vir jou sê, jy kom van Boksburg af, maar intussentyd kom jy van Springs af. Ja, en dis twee verskillende plekke. Baie, baie verskillend. Nou ja, wat gaan aan in die Oos-Vrystaat? Is daar 'n grensoorlog oor en weer oor die grens met Lesotho? Wel, met Lesotho burgers in elk geval. En dit gaan nou spesifiek oor veediefstal. Aanleiding van 'n berig, netwerk 24, vee diefstal in Oos-Vrystaat, dis oorlog. Bietjie dramatisch sou ek sê, maar dit word in aan hand gedoen van die dood van die Clarence GPF se voorsitter in Tsane Motlokwa. Een week gelede is die voorsitter van die Clarence GPF in Tsane Motlokwa van Kubetswana naby Clarence vermoord, toe hy saam met boere en veewagters van die omgewing teen die Maluti bergreeks op is, agter vermeende veediewe aan wat 19 beeste gesteel het. Die lokasie van Clarence is steen aan Clarence. En dan in die berig haal hulle vir Duncan Martin aan, wat verduidelik die omvangryke veiligheidsmaatreëls wat hulle moet tref om te keer dat hulle boere, hulle beeste nie weggedra word nie. En hy sê, ek het videomateriaal van die diewe wat deur die krale breek, hulle is baie agressief. Ek ken vir Duncan eintlik redelik goed. Ek was op 'n stadium die sekretaris gewees, moet ek sê, van wat hulle daardie tyd genoem die Clarence Asset Management, wat eintlik maar die plaaswag was, wat probeer wal gooi teen hierdie veediefstal. Die probleem wat die mense in die Oos-Vrystaat het, is juis dat het aan Lesotho grens en tussen hulle is daar maar 'n bergreeks en 'n rivier. So as hulle betyds die beeste op 'n sekere route kry, is dit baie moeilik om hulle te jaag. En as hulle eers deur die rivier is, dan is daar ander komplikasies. En die groot probleem natuurlik synde, die polisie doen baie min, en soos hulle nou hier verduidelik, dikwels is dit nie omdat die polisie nie wil nie, en jy kry selfs polisielede wat baie ernstig en aktief is, maar hulle is net heeltemal te swak befonds en nie die toerusting nie. In die Clarence polisiestasie is daar maar een persoon wat getaak is om hierdie hele massiewe gebied met al hierdie honderde en honderde plase te probeer beskerm. So dit kan nie gebeur nie. So ons moet praat daaroor, oor die polisie, wat nie by magte is om hierdie boere te beskerm nie. Die regering se afsydigheid hieroor, die ongetraaktheid. Ek praat nou van 2009, toe ek die sekretaris was. In daardie tyd het die minister van landbou en die polisiekommissaris en so aan maar alle skouers opgehaal. Nie veel belang gestel nie. Maar dan die ander belangrike ding wat ons oor moet praat is die afskaffing van die kommandostelsel en dat daar van die regeringskant geen meganisme is om dit te vervang nie. Hier by ons in Voorriesburg is hier 'n weermagkamp en hulle is juist hier so met net een taak voor oë, en dit is om die polisie te help patrouleer en te keer dat, of om veediefstal te probeer beperk.
Om dit te doen het hulle 'n paar baie netjies hulle Land Cruiser bakkies. Maar ons het al gehoor by hierdie weermaglede as hulle iewers heen wil ry, moet hulle diesel uit hulle eie sak ingooi en dan 'n eis insit om daardie geld weer terug te kry. Nou jy weet wat die kans is dat hulle dit sal terugkry. So dit lyk vir my al wanneer hulle diesel in die bakkie gooi, het hulle eie sak is om dorp toe te ry om skyfies en sigarette te gaan koop. Ja, dis ongelooflik. Maar John Steenhuisen is mos nou van die DA, hy's mos nou minister van landbou. Nou is dit nie iets wat hy behoort aan te pak hierdie grensprobleem tussen ons en Lesotho nie. Wel, ek dink dis een van die probleme met die regering van nasionale eenheid is hierdie oorvleeling van portefeuilles. Hy is nou die minister van landbou, maar sekerlik moet die minister van buitelandse sake hier betrek word, want hierdie is 'n oorgrensprobleem. Daar sou 'n sekere minister van polisie moet betrek word en dit was 'n minister van veiligheid dit nog of nie veiligheid en sekerheid wat het hulle dit genoem. Daardie minister sal moet betrek word. So hierdie is 'n paar departemente wat haaks is met mekaar, dikwels nie van dieselfde party nie. En dan nou nog landbou. So sterkte as vir die ene wat dink dat die regering gaan hierdie knoop ontknoop. Maar ek sien daar's nou 'n ander berig ook in Netwerk 24. Hulle sê 24 skape in minibus taxi naby verliers gekry. Nou kan jy glo dat jy 24 skape in die minibus taxi kan kry en blykbaar het die polisie dit toe opgemerk en hulle die taxi begin agtervolg en toe op 'n stadium toe skuif die deur van die taxi oop en toe begin die insittendes op die polisie skiet. En ja, so jy weet, as ons praat van 'n oorlog, daar's 'n oorlog aan die gang. Daar's 'n skietoorlog. Dis 'n skietoorlog. En wel, wonderbaarlik is dit iemand toe beseer in hierdie skietery nie, maar hulle toe uiteindelik die drie jong wat sê skurke vasgekeer en hulle word nou, hulle sal blykbaar vandag ja verskyn op aanklagte van poging tot moord en die besit van gesteelde goedere in die Landdroshof op verliers. Maar ja, daar het jy dit. Maar jy weet, Gustav, as ek nou terugdink, ek het so onlangs 'n onderhoud gevoer met 'n 87-jarige dame wat in die Oos-Kaap groot geword het, maar ook op so op die grens van Lesotho. En sy was 'n kind in die 1940s en op daardie stadium, en haar pa was 'n polisieman. En op daardie stadium het die polisie met perde die gebied gepatrulleer teen veediefstal en daar was 'n hut bo op die berg waar hulle dikwels wag gestaan het en oornag het. En omdat dit 'n koue deel van die land is, is hulle dikwels ook vasgesneeu daarbo en dan moes hulle mekaar eintlik gaan red ook. Jy weet, in die een jongerige polisieman, hy moes die hele paar dae sonder kos of water daarso in sy hut in die sneeu deurbring. En jy weet, dit was tamelike ontberings wat hulle destyds moes deurmaak, alles net om boere se vee te beskerm teen ons sogenaamde bure van Lesotho. Mens weet nie hoekom het die Britte eintlik Lesotho onafhanklik of protektoraat daarvan gemaak nie, want dit is vir ons een groot hoofpyn. Dit is hoekom hulle dit gedoen het, né? Ja, ek dink so. Ek dink dit was die oorspronklike bedoeling, want dit sou die boere eintlik wel al vir eeue lank word ons geteister deur Lesotho en ons befonds eintlik Lesotho, want ek het iewers gelees dat 85% van Lesotho se staatsinkomste kom eintlik van die douane Unie af wat Suid-Afrika namens Lesotho, Botswana en Swaziland bedryf. Jy weet, so hulle leef eintlik van ons belasting en natuurlik ons gesteelde vee. En dankal. Met toe die goudmynbedryf of die mynbedryf nog in volle swang was, het baie duisende, tienduisende van hulle in Suid-Afrika gewerk. En die geld wat hulle teruggevat het, het was in groot mate die inkomste wat Lesotho gekry het. Ja, precies. Dis wat hulle aan die gang gehou het.
Ja, en ek herinner, dit is seker nou nie 'n polities korrekte ding om hierso te sê nie, maar die ou dame, sy is 'n baie ordentlike ou dame, altyd baie netjies aangetrek en praat pragtig Afrikaans sonder 'n Engelse woord. En ek vra toe vir het hulle baie gesteel selfs in daardie dae. En toe gebruik sy die K-woord. Sê sy Ag, vader. waar die K-woord is, Ek steel hy, sê sy toe. Jy weet, dit was my so bietjie komieklik om dit aan te hoor, jy weet, so ek het dit nie die uit hierdie gevreesde stywe mond. K-woord verwag nie, ja, weet hierdie het ja, Nee. dit is ja, diefstal, veediefstal en wat so, maar ek wonder uiteindelik of die boere nie maar die reg in eie hande sal moet begin neem en hulle eie kommandos weer op die been bring. En nou maar Dit reg en is beslis geregtigheid besig. daar laat geskied. Jy weet as die ou op jou skiet, dan skiet jy maar terug en dan sorg jy dat hy ja, jy weet dat hy nie die aanval oorleef nie. Kyk, jy weet, mense hoor nou baie stories, so ek wil nie iemand in die moeilikheid bring nie en ek wil nie ook nou nie vals gerugte versprei of so nie. Maar die ironie van die saak is die Lesotho polisie is aan die boere se kant. Hulle wil nie met die probleem sit nie. En vir hulle is veediewe is vir hulle 'n probleem. En dit is ook die veediewe wat die roetes vasstel waarvolgens daga kan uitgesmokkel word nog. Om ware te sê, ek dink dit is seker Lesotho se tweede grootste uitvoer produk naas diamante is goeie cannabis sativa. Wat hulle so die polisie in Lesotho is heeltemal op goeie voet meestal met die boere. En hulle moedig hulle aan om te skiet en daar sal voorvalle gewees wat hulle hierdie veediewe gejaag het verby 'n boer se plaas wat aan die oorkant van die rivier is en gesê het jy nie 'n lang geweer nie want ons kan nie by hom kom nie en kan jy hom nie maar vir ons skiet nie. En blykbaar het die boer toe nou maar hulle help. Hierdie tipe dink ek gebeur meer as wat ons weet. Voorts is organisasies soos Afriforum is baie besig om mense opleiding te gee. Ek het vanoggend 'n video gekry van die sogenaamde protospan. Nou dit is lyk vir my 'n soort van die spesiale magte van plaaswagte. En dit word opgelei deur Afriforum. Want ek bedoel dit is hulle doen behoorlike swat opleiding, hulle hardloop en hulle slaan dekking en hulle skiet en hulle bekruip om geboue en so aan. So En hierdie is hulle ding gaan ook toenemend gebeur. toegerus met jy weet soort van wapenrusting en koelvaste baadjies en Presies, presies, ja. semi-outomatiese wapens en miskien skerp Ja. skuttergewere en Ja, hommeltuie en al die tipe goed. dit gebeur toenemend. En maar plaas laat die regering hierdie mag wat tot hulle beskikking is, hulle geallieerdes maak, is die regering besig om hulle te vervreem. Nou Thabo Mbeki is onder Thabo Mbeki as ek reg onthou wat die komando stelsel afgeskaf is. Juis omdat hy bang was vir een of ander staatsgreep van boerekant af. Maar selfs dan was dit nie wel deurdag gewees nie want die komando het openlik gefunksioneer. Daar was 'n rangstelsel gewees, 'n bevelstelsel. Hulle het aan die regering en aan die weermag gerapporteer. So dit was 'n goed georganiseerde stelsel wat onder beheer was. Maar nou is hulle bedrywighede is nou geprivatiseer in 'n groot mate en wie weet hoeveel daarvan is ondergrond. As die regering maar net wil kom en sê hulle begin weer die komando stelsel dat hierdie mense toerusting kan kry, voertuie kan kry en 'n besoldiging. Dit is baie moeilik om 'n vrywilligersorganisasie op die been te bring in ons land. Almal is besig, boere is besig en hulle tyd is geld werd. Nou daar is redelik suksesvolle vrywilligersbeweging. Elke klein dorpie het sy distrik het sy plaaswag.
Maar as die regering 'n bietjie geld insit, sal hierdie plaaswagte, as dit nou weer 'n kommando stelsel is, net soveel meer doeltreffend wees. Ja, ek herinner my, jy weet, daar in die vroeg 2000s was ek ook betrokke by, jy weet, plaasbeveiligingsopleiding, want ek het met mense 'n bietjie gepraat en hulle 'n bietjie meer konteks probeer gee oor die politiek en kultuur en al sulke kwessies by van hierdie opleidingskampe, veral in Noord-Transvaal, maar ook in die Vrystaat en die Transvaal en elders. En ja, en toe, ek onthou daar spesifiek daardie tyd toe al die kommandolede hulle outomatiese wapens moes inhandig en jy weet, daar was eintlik baie groot onwilligheid by baie van die mense om dit te doen, maar dit is toe uiteindelik gedoen. En ek het ook vir iemand gevra, maar hoeveel sal dit kos om die kommandos soos dit tans bestaan of destyds bestaan het aan die gang te hou? En toe het hulle die syfer van omtrent 25 miljoen rand per jaar teenoor my genoem. Nou as jy dink 25 miljoen rand, dit is omtrent wat een munisipaliteit opbreek, jy weet, in voedsel wat van buite af gelewer word vir vergaderings en al sulke tipe goed, of selfs hoër bedrae, of dis een ou se salaris of sy kar of sy huis of wat ook al. Jy weet, met vyf en, jy weet, dit is seker nou 'n bietjie meer want met inflasie, maar dis eintlik, jy weet, as jy dink hierdie land met 'n begroting van wat 1,5 biljoen rand. Dit is nou Afrikaanse biljoen, nie Engelse biljoen nie. Wat dan 1500 miljard rond is. Die mense oë traan. Ja, en daaruit is daar nie 25 miljoen rand om, jy weet, om die kommandos weer op die been te bring. En die kommandos is eintlik 'n stelsel wat al eeuwe lang bestaan het in ons land. Dit het eintlik al begin. Ja, in die dorp van die grensoorloë in die Oos-Kaap en jy weet ook hier in die Transvaal, want ek het mos Paul Kreer se biografie uitgegee deur D.W. Kreer en daarin dit is verstommend ook om te sien hoeveel sulke voorvalle Paul Kreer hulle, want hy was mos baie lank kommandant-generaal van die ou ZAR en hy moes man alleen of soms en soms met net 'n paar manne moes hy uitgaan en moes hy gaan oorlog maak eintlik teen van die stamme om vee terug te kry en vee diefstal te bekamp en so meer. Jy weet, dit is deel van die geskiedenis van hierdie land en ek dink die kommandostelsel het dit, soos jy sê, bekamp op 'n stadium en ons moet dit eenvoudig nie terugkry. Ek dink iemand moet vir John Steenhuisen dit gaan sê. Ek dink so, ek dink TLU is die waarschijnlijke kandidaat om het te doen. Het sê maar, hier gaan nou een plan gemaakt moet word. Elke bees wat gesteel word, knou die voedselsekerheid in hierdie land. Het is, elke bees wat gesteel word, maak die beesvleisprys hoër. Dan moet ek daarom net oor die Oos-Vrystaat sê. Ek dink ons moet ook versigtig wees om dit nie te dramaties voor te stel nie. Dit is 'n groot probleem vir 'n sektor van die boere hier, maar natuurlik hoe verder jy van die grens af is, hoe kleiner word daardie probleem. En partykeer is dit so eenvoudig soos om aan die regte kant van 'n pad te bly. Nou die pad tussen ons en Clarence is die R711. As jy Clarence toe ry, jy's aan die linkerkant van die pad. Vrywaar het jou nie teen veediefstal nie, maar dit is baie minder as wat dit is as jy in die regterkant van die pad bly. En dan is dit ook so dat die boere besig is om allerhande vindingryke veediefstal bekampingsmetodes te prakseer. Ek onthou toe ek op die plaas gebly het, die boer het op wie se plaas ek gebly het in 1 jaar 97 beeste verloor. En dit is 'n getal wat ook weer eens die oë moet laat traan. Ek bedoel, dit is 'n hele groot kudde beeste net weg. Maar wat ons toe gedoen het, ek het op die internet
maatskappy gekry. Dit is nou, ek praat van so 2005, 2006. Kry ek 'n maatskappy in die hande van Stellenbosch wat senderhalsbande laat plaas het en met 'n stelsel wat 'n sein stuur na wat hulle genoem het 'n veldstasie, 'n hoë paal met 'n ontvangersender daarop wat dan 'n sein stuur per SMS na die boer se selfoon toe. En dan hierdie stelsel monitor die beweging van die beeste. So die eerste paar weke bou dit 'n rekord op van die bewegings van hierdie beeste. Hulle kyk wat is die patroon van bewegings. En as daar afgewyk word van hierdie patroon, dan maak hy alarm. Die veediefstal het omtrent heeltemal afgeneem. En die ironie van die saak is, daardie stelsel het nooit gewerk nie. Werklik. Ja, die sagte ware was net nie in staat, het was net nie goed genoeg ontwikkel gewees nie. Daar was net te veel probleme nog om uit te stryk. Maar wat gebeur het is, die plaasarbeiders het gesien, hier gaan palen op en hier soos elektroniese installaties en hier halsbande om die beeste en alles. En die woord het uitgegaan en die veediewe het maar na die volgende plaas toe gegaan. Sjoe, maar ek sê my voorstel van dag, jy weet, met kunsmatige intelligentie en wat ek al en o, ja. Beter rekenaars en beter internet, so dit moet het moeilik wees om so iets van dag te laat werk, waar jy weet, o, ja. Die so stelsel dan die beeste eenvoudig net monitor en as hulle so 'n bietjie te ver van 'n sekere punt af dwaal op 'n sekere tyd van die dag, dan kom daar 'n sein uit. Hier is 'n wenk vir 'n elektroniese ingenieur en ontwerper. Kom kyk na die situasie in die Oos-Vrystaat. Die berge is 'n probleem, maar die berge is ook dikwels in die guns. Die topografie is in die guns van die boere. Want die beeste kan net by sekere plekke aangejaag word. Die res is net bergagtig. Nou, een ding wat van 'n beest, as jy 'n beest steel, anders as 'n skaap. 'n Skaap kan nie oor 'n draad tel. Jy kan hom oor 'n heining tel, maar jy kan nie 'n bees oor 'n heining tel nie. Jy moet daai heining knip of jy moet 'n hek oopmaak. Anders kan jy nie jou beeste uitkry nie. En dit moet tog eenvoudig genoeg wees om daardie draad te maak dat as hy geknip word, daar 'n alarm afgaan. Of as die hek oopgemaak word, dat daar 'n alarm afgaan. So, die ingenieur wat daardie probleem suksesvol aanspreek, gaan honderde miljoene rande maak. So julle het dit hier gehoor en onthou ons in die dag van julle rykdom. Ja, five is slis. Ja, maar ek het ook al gehoor dat mense nou baie minder met skape boer, juis vanweer die diefstalprobleem, dat dit eintlik bietjie veiliger is om met beeste te boer as skape, want dis net, soos ons nou gesien het, 24 skape in die minibus taxi, jy weet, of hulle in die kattebak van 'n motor, of jy weet, ja, die skaap is en die kleiner het, en meer vervoerbaar. Dit is, wel, hier is 24 op een taxi en ek dink nie die taxi was vol gewees nie. Dit was net een verdieping gewees. Hulle laai hulle boop mekaar en die twee verdiepings. Ek het al gesien dat hulle karse kattebak een paar skape inlaai. Ek wel, aan die ander kant, ek het al gesien dat hulle opgeskote kooi op die agtersitplek van 'n Cressida laai. So, kyk, hulle vindingrykheid ook is iets om gade te slaan. Hulle is baie vindingryk en baie ywerig. Wanneer by misdaad kom, hierdie veediewe, mens sukkel om hulle te stuit. So hulle maak planne en die boere aan die ander kant moet die teenplanne ontwerp. Dis waaroor dit die hele tyd gaan. Dis waaroor dit die hele tyd gaan. Maar dan moet ek sê, vir al die probleme hierso, ondervind ons op hierdie stadium een instroming van boere van Natal af. Maar net voor ons sê, ja, hulle sê net, ongeacht julle probleme en ons is ver weg van wel, een groot deel van Natal is nie naby Lesotho grens, wel daar een deel is natuurlijk, in die ooste kant van Lesotho. Wat wel grens, maar die van hulle wat ver van die soete af is, hulle sê net, hulle omstandighede in
in KwaZulu-Natal is van so 'n aard dat hulle kan dit nie meer uithou daar nie. So hier's 'n redelike aanvraag na plaasgrond in ons omgewing. Oh, dis baie interessant. Ja, ek het ook 'n teorie dat jy weet Natal, kyk die dele van Suid-Afrika wat welvarend is, is eintlik daar waar die Afrikaners woon. Jy weet, soos in Gauteng, hierdie grootste hoeveelheid Afrikaners ter wêreld in enige provinsie. En dan die Wes-Kaap. En die Vrystaat ook. Jy weet al die Vrystaat nou armer provinsie is nie 'n nywerheidsprovinsie nie, dis meer net 'n landelike boerderyprovinsie. Maar ja, jy weet die twee provinsies wat die welvarendste is die Gauteng en die Wes-Kaap en ja, en daar waar die Afrikaner is, daar skep hy orde. Soos daar by julle ook, jy weet, julle is besig aan hierdie die boere is besig met hierdie in mededinging met die veediewe. Maar in 'n plek soos Natal wat die Engelse individualisme geld, daar kry hulle dit blykbaar nie reg nie. En ek het ook altyd gevoel van Natal moenie eintlik deel wees van Suid-Afrika nie. Jy weet, dit is nie regtig. Dit was 'n soort van 'n Britse kolonie en dit het nooit werklik geïntegreer by Suid-Afrika nie. Ja, en daar hoor ons dit nou. Dit is besig, die verval daar is besig om gelyk my vinniger plaas te vind as elders. Ja, en die agressie van hulle veediewe is nog erger as die wat ons hier so ervaar. Die mense hier maak maar planne. Van die planne slaag en slaag, partykeer slaag het vir 'n ruk en dan is die veediewe weer 'n nuwe plan en dan moet daar weer plan gemaak word om daai plan ook te slaan. Maar die boere oor die algemeen hier so boer lekker. Daar's baie uitdagings wat niks met veediefstal te doen het nie, maar nou ja, gewoonlik het dit met die regering te doen. Ek sien. Ja, toe ek daar gekeer het, toe die gelofte dag toespraak daar gelewer het op Vriesburg, ja, het dit my nogal getref. Dit lyk nou heel aangename plek om te woon. Maar daar is mos een van die storie dat iemand wat so half BTW bedrog gepleeg het of iets van die aard het, hy het vreeslik ryk geword en toe koop hy 'n soort van 'n hele deel van die dorp op vir homself. Of ek het so kinderstorie op die dorp. Vriesburg? Ja. Ja, wel, daar was baie spekulasie oor van hierdie dinge. Maar die BTW-bedrog het blykbaar gewerk juist tussen Suid-Afrika en Lesotho. Wel, ek sou so aanneem, ja. Hmm. Ja. Dit is verstommend om te sien. Pensioendag, hoe kom hulle oor die Lesotho-grens hier naartoe, die Lesotho-burgers, om hulle Sassa te kom haal. O, so hulle is nie Suid-Afrikaanse burgers nie, maar hulle kom haal Sassa. Het hulle, hulle seker die ID-nommers ook? Hallo, sal hy. En dan ook, met die verkiesing is daar so heel wat van hulle wat opdaag om te kom stem in ons verkiesing. Hulle is pliksgetroue nie burgers. Pliksgetroue nie burgers, ja. Ja, wel, ons leven. Gustav, ja, ons het maar die stryd. Want dit is hoe ons nog altyd hier geleef het. Ek dink ek sê altyd die tyd tussen 48 en 94, dit was so half 'n uitsondering in Suid-Afrika se geskiedenis, toe daar, jy weet, 'n mate van orde en beskawing. Bewaakte grense was en daar was operas in die staatsteater en alles wat daarmee saamhang. Maar nou is ons weer terug by die pioniers daar en dis nou... Ja. Jy weet, dit gaan oor oorlewing. Ons is terug by oorlewing. Maar dis wat ons in die verlede goed gedoen het. En as die Britte ons soos Nehemia met die spies in die een hand en die troffel in die ander hand. Ek dink dit is die prentjie. En jy is reg. As 'n mens, weet eens nou, my gunsteling Afrikaner sage lees, die sogenaamde landereeks van
FH venters, dan sien jy dat die probleem wat tans in die Oos-Vrystaat ervaar word is wat hulle in die 1820s, 1830s in die Oos-Kaap ervaar het. Dieselfde. In daardie tyd het hulle ook 'n baie suksesvolle kommando stelsel gehad, baie effektief. Tot die Britte 'n stokkie daarvoor gesteek het, tot die Britte hulle aan bande gelê het. Nou is nie meer die Britte nie, dit is net die ideologies, die Britse afstammelinge, die ANC wat nou ons belemmer. Maar ek dink ja, selfs die ANC raak nou keelvol hiervoor, so ja, weet, ja, en jy kan maar seker wees, daar was baie Britse raadgevers en radikaal Engelse, Suid-Afrikaanse raadgevers wat die ANC van, jy weet, advies bedien het rondom hierdie kwessies, soos byvoorbeeld die kommandos. Dit was nie net O ja, ek is seker jy is reg. Ja. Ja, maar op daardie noot, as jy tot hier geluister het, baie dankie en teken gerus op die kanaal in en dan volgende keer maak ons weer so en baie dankie vir jou interessante bydrae vandag, Gustav. Eerstehandse kennis. Altyd 'n vreugde. Wat daar in die Vrystaat aan die broei is. Tot ziens, almal. Tot ziens.